Dit is Dawid. Dawid was 'n skaapwagter wat gebly het in Israel. En Dawid was gekies deur God om die volgende koning te word van Israel. Maar hy moes baie lank wag. Want daar was 'n ander koning van Israel. Koning Saul. Hy het gelyk soos 'n regte koning. Hy was lank en sterk. Maar koning Saul het nie altyd vir God geluister nie. En God het besluit om sy koninkryk weg te vat van sy familie. Dawid het 'n baie goeie vegter geword. En die mense het baie van Dawid gehou. Koning Saul was jaloers en hy het begin om vir Dawid te haat, want hy het gedink, Dawid wil koning word, hy soek my kroon. Hy het kort probeer om vir Dawid dood te maak. Maar God het vir Dawid beskerm. Eendag hoor Saul dat Dawid op pad is na die wildernis van Engedi. Hy besluit toe om 3000 manne te stuur om vir Dawid te gaan vang en om dood te maak. Op pad op hulle reis om vir Dawid te soek, sê Saul, ek is nou bietjie moeg. Ek gaan bietjie gaan rus in die grot. Maar julle moet asseblief steeds soek vir Dawid. As julle hom kry, maak hom dood. Hy gaan rus toe in die grot en slaap lekker. Dawid en sy manne sien, hier's my kans. Nou kan ek vir Saul dood maak. Hulle sê vir hom, kom, gou, gaan maak hom dood. Nou het jy 'n kans. Dawid stap toe nader. Nou is my kans. En hy sny 'n stukkie van Saul se lap af. Ewe skielik begin hy dink, wie is ek om te kies dat Saul moet doodgaan? Om sy lewe te neem, ek kan nie dit doen nie. God het hom gekies as koning, ek kan nie. Hy sê vir sy manne, los hom uit, julle mag hom nie doodmaak nie. Dawid en sy manne wag in die grot tot Saul wakker is en uitloop. Dawid hardloop agterna. Saul, hoekom glo jy al hierdie mense wat sê ek wil jou seermaak? Kyk, ek het net 'n stukkie van jou rok afgesny. Ek kon jou doodmaak, maar ek het nie. Jy kom om my te vang en my dood te maak. Ek het die kans gehad, maar ek het jou nie doodgemaak nie. Glo jy my nou? En weet jy wat? God sal my altyd beskerm. Saul sê, Dawid, is dit regtig jy? Ek is so jammer. En hy begin te huil. Jy het die kans gehad om my dood te maak, maar jy het nie. Jy is waarlik 'n beter mens as ek. Jy gaan verseker eendag koning wees. Verseker. Beloof my net een ding. Dat jy nooit ooit my familie sal doodmaak nie. Al is jy koning. Ek beloof, sê Dawid, en hulle gaan. Steeds het Saul probeer om vir Dawid te vang, maar God het sy belofte gehou om vir Dawid te beskerm. Saul kon hom nie vang nie, ook nie doodmaak nie. Dawid het toe koning geword van Israel. Hy was 'n baie goeie koning, want hy het altyd vir God geluister en gedoen wat God gesê het, hy moet doen.